Goeiemôre. My naam is Pastor Pieter van Wyk. Ja, dis vandag wat Woensdag 23ste April 2025. God se dag. 'n Dag van opgewondenheid. Ek wil jou vanmôre bemoedig deur vir jou te sê, herhaal die woord van God in jou mond elke keer. Moenie herhaal hoe jy voel nie. Herhaal wat die God se woord sê. Moenie sê wat jy dink nie. Sê wat God se woord sê. Want dan sê hy vir jou, as jy die woord nie uit jou mond uit laat uitwyk nie, dan sal dit by jou goed gaan. Dan sal goedheid en guns jou volg al die dae van jou lewe. En dan gaan jy begin nou geset wandel volgens sy woord. En jy sal geseënd wees. Geseënde van die Here. So vanmôre spreek ek oor jou uit, vanmôre wat my naam hoor, en my stem hoor en my gesig sien. Jy is nou maar eenmaal 'n geseënde van die Here. Ek roep die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan in jou lewe vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, God sê vir jou, nog voordat julle vra, weet ek wat julle verlang. Ek wil nog vir jou sê vanmôre, God sê, hy ken jou gedagtes van ver af. Prys die Here. Hy sal jou nooit begewe nie, hy sal jou nooit verlaat nie. So spreek sy woord, dan sal goedheid en guns jou volg. Mag jy geseënd wees in hierdie dag. Weet jy wat? Ons praat weer binnekort. Baie geseënd met jou hoor.